Om die skat van woorde uit 'n dooie taal te ontsyfer, fyn kam die argeoloog spykerskrifstreepies op stukkies potskerf, okerrooi gekeep tussen voormens oorblyfsels. Lewend was dit propvol vernuftige verbindingslyne. Dood is dit stom, betekenis in sy spoor gestol of gevul met misverstand, onbereikbaar, nes 'n gewese geliefde. Dus soek sy noukeurig, want so 'n artefak kan 'n kruik simboliese rykdom wees, die inskripsie tekenend van die vrugbare moedergodin. Vir insig soek sy van links na regs en andersom, van bo na onder en andersom. Was dit rigtingaangewend of 'n hulproep tot die gode? Sif sy deur aanwysing of seremonie? Plotseling maak die rekonstruksie sin. Sit die betekenis op die puntjie van haar tong en sy lees die verlede letterlik verbatim. En dit sê sedig. 1 kraf varkvet.